Twee hipotetiese planete, X en Y, het dieselfde massa. Die middellyn van planeet Y is 2 keer die van planeet X. As die versnelling as gevolg van swaartekrag op die oppervlak van planeet X G is, dan sal die versnelling op planeet Y se oppervlak A, G op 16, B, G op 4, C, G op 2 of D, 2G wees. Die korrekte antwoord: B, G op 4. Die formule vir gravitasieversnelling, G, word gegee as die produk van die gravitasiekonstante, hoofletter G, en die massa van die planeet. R is die radius van die planeet. Planeet Y se massa is dieselfde as die van X, so die boonste waardes, G en M, gaan dieselfde bly. 'n Dubbele middellyn beteken 'n dubbele radius. So ons vervang R met 2R. En die kwadraat van 2R gee vir ons 4R kwadraat onder die lyn. En as ons dan die 4 onder die lyn uithaal, dan sien ons daar is 'n kwart en daardie GM op R kwadraat is tog dieselfde as die oorspronklike G. So ons antwoord is B, G maal 'n kwart of G op 4.